Dit is vanochtend woensdag die 26ste juni. Mag die Heere met julle wees. Kom ons bid saam. Heere, gee dat ons sal omgee vir die vreemdelinge in ons land. Heere, ons bid vir allemaal in die wereld wat een tuiste of een land verloor het, het sy as gevolg van oorloë of as gevolg van hongersnood. Heere, ons bid vir vrede in hierdie wereld. Heere, ons bid vir regverdigheid vir die magteloses. Amen. Nou, ons is nou klaar met die boek van Rigters. Die volgende boek wat ons gaan behandel is die boek van Rut. Nou, Rut dra die naam van een van die hoofkarakters, Rut, alhoewel Naomi die centrale figuur in die vertelling is. Die story speel af in die tyd van die Rigters, maar dit is eers heel wat later geskryf. In contrast met Rigters is die hoofkarakters in Rut allemaal vrouwens. Die boek in sy huidige vorm is eerst na die Babyloniese ballingskap geskryf, omtrent die 4de eeuw voor Christus. Die terugkerende ballinge het daarop aanspraak gemaakt dat hulle die ware Israel is. Rut weerspreek hierdie gesindheid en wys daarop dat David se voorsaad 'n Moabiet was. 'n Duidelike motief is die kritiek teen die verstoting van die Moabiete en vreemdelinge deur die tempel elite in Jerusalem. Kom ons lees saam uit Rut hoofstuk 1 vers 1 tot 5. Naomi se verlies. In die tyd van die leiers was daar op 'n keer hongersnood in die land. En 'n man met sy vrou en sy twee seuns het uit Bethlehem in Juda weggetrek om 'n heenkome te soek in die gebied van Moab. Dus dit is interessant. Bethlehem beteken tuiste van brood en tog tref 'n hongersnood vir Bethlehem. Die man was Elimelek, sy vrou Naomi, en sy twee seuns Mahlon en Kilion. Hulle was afkomstig uit Efrata in Bethlehem in Juda. Hulle het in Moab aangekom en hulle daar gevestig. Toe Naomi se man Elimelek sterf, het sy en haar twee seuns alleen agtergebly. Die twee seuns het later getrou met die Moabitiese meisies Orpa en Rut. Naomi en haar twee seuns het omtrent 10 jaar in Moab gebly. Toe haar twee seuns Mahlon en Kilion ook sterf, het sy alleen agtergebly sonder haar seuns en sonder haar man. Nou môre gaan ons verder lees van die terugkeer van Naomi na Bethlehem. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van ons Heilige Gees sal met julle allemaal wees. Tot ziens, tot de volgende keer.